Hartlike goeiemôre, dit is Dinsdagoggend, hè, die 7de Oktober die jaar 2025. Man opgewonde, Jesus Christus is koning, hy is die Here en daar's niemand soos hy nie. Halleluja. My naam is Daniel Gerber en vandag gaan ons bietjie gesels deur ondersoek jouself. Ja, ons is so geneig om die fout en die kwaad raak te sien in iemand anderste, nê. Ja, dit gaan so met jou omdat jy dit en dat en dit doen, is omdat jy nie meer kerk toe gaan nie. Dit is omdat jy nie jou tiende gee nie. Ons is geneig om dit te doen en ons is geneig om te sê dit gaan so met jou omdat jy besig is met onheilige dinge. Maar kom ons los bietjie die ander mense uit. Daar's die woord, God se woord sê vir ons, haal eers die balk uit jou eie oog voor jy die splinter uit jou broeder se oog wil uithaal. Ons is so geneig om die splinter in iemand anders se oog raak te sien en om hom te wil help en te sê ja, doen dit en doen dat, maar ons kyk nie na ons eie lewe nie. So vandag gaan ek en jy onsself so 'n bietjie ondersoek, onsself. So Dani, jy ondersoek jouself. Jy wat ingeskakel is, jy ondersoek jouself vandag en kyk, waar staan jy in verhouding met God en hoe moet 'n kind van die Here optree? Want ons sê ons is kinders van die Here. Ek sê ek is 'n kind van God. So hoe tree 'n kind van God op? Kom ons kyk wat sê God se woord vir ons. Ons gaan lees hierso in 1 Petrus 3 hier vanaf verse 8. Hy praat oor broederliefde, geduld en verdrukking. En uiteindelik wees almal eengesind, medelydend, vol broederliefde en ontferming, vriendelik. Daar slip ons paar van ons al klaar op, nê. Nee. 'n Paar van ons het hierdie toets nou sommer klaar gepluk net om te sê dat ek is nie medelydend nie, ek is nie eengesind nie, maar ek is 'n kind van die Here. Ek ontferm my nie oor ander nie en ek is nie altyd vriendelik met mense nie. Wat sê God se woord vir ons, nê? Vergeld geen kwaad met kwaad of skelwoorde met skeldwoorde nie, maar seën inteendeel. Nie hulle seën met sewe papwiele wat daar nie partykeer doen nie, nê. Die woord sê ons moet hulle seën, met ander woorde die seën van die Here en nie die seën van 'n mens nie. Halleluja. Omdat julle weet dat julle hiertoe geroep is sodat julle 'n seën kan beerwe. Want wie die lewe wil lief hê en goeie dae wil sien, moet sy tong bewaar vir wat verkeerd is en sy lippe dat hulle geen bedrog spreek nie. Hulle moet afwyk van wat verkeerd is en doen wat goed is. Hy moet vrede soek en dit najaag. Dit staan ook in God se woord en dis daarso in Hebreërs 12 vers 14. Hy sê daar: jaag die vrede na met almal en die heiligmaking waarsonder niemand die Here sal sien nie. So as jy nie vrede najaag nie en jy's nie lief vir jou boetie en sussie nie. En ek praat nie net van jou fisiese boetie en sussie nie. Ek praat van jou boeties en sissies wat Here Jesus gemaak het, want ons is boeties en sissies van mekaar. En as ons nie die vrede kan najaag met mekaar nie, sê die woord, sal ons God nooit sien nie. Nou maar dit is baie belangrik dat ek en jy eensgesindheid het, dat ons vrede het, ons het liefde met mekaar. Halleluja. Hy sê verse 12, want die oë van die Here is op die regverdiges en sy ore is tot hulle gebed. Hoor julle wat ek sê hierso? Dan die oë van die Here is op die regverdiges en sy ore is tot hulle gebed. So die Here luister na ons gebede. Hy is saam met die regverdiges. Die Here sal jou nie begewe nie. Hy sal jou nie verlaat nie, maar ek en jy moet gehoorsaam wees. Dit is waar dit op uit neerkom vandag, is gehoorsaamheid. Is ek en jy gehoorsaam? Ek wil sê ek is 'n kind van God. Ek wil probeer lewe soos 'n kind van God, maar ek het nie die liefde nie. Ek is nie eengesind nie. Ek is nie medelydend nie. Ek het nie daai broederliefde nie. Wat is ek dan? So kom ons kry hierdie goedes reg. Kom ons ondersoek onsself vandag. Hy sê verder vir ons, hy sê maar die aangesig van die Here is teen die kwaaddoeners. So moenie dat die aangesig van God vandag teen my en jou sal wees omdat ek en jy nie wil verander nie. Kom ons verander tot eer en verheerliking van die Here. Amen. Kom ons bid saam. Halleluja. Abba Vader, Here, baie baie dankie vir u liefde en u genade. Ja Here, u het ons eerste lief gehad en so het u ook vir ons gesê, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, siel en verstand, en daarmee saam, gelyk daarmee, is ons moet mekaar lief hê soos ons myself lief hê. Here, laat ons mekaar sal lief hê met 'n broederlike liefde, 'n susterliefde, nie. Hollywood liefde nie, Here, maar die liefde wat U in ons plaas. Openbaar dit aan ons, Here, wys ons en help ons, is my gebed in Jesus naam. Amen en amen. My liewe boetie en sussie in Christus, gaan uit vandag en gaan kry hierdie goed in plek. Ondersoek jouself vandag en laat die Here jou verander. Julle moet 'n geseënde Dinsdag hê. God bless.